Pas op vir die wilde. Handelinge 13. Die verhaal van Paulus begin hier van Handelinge 13 af. Tot nou toe het Handelinge oor Petrus en die andere apostels gegaan. Maar Paulus word nou geaktiveer en bemagtig deur die kerk en dinge begin wêreldwyd gebeur. Onder die profete en leraars in die gemeente in Antiochië was Barnabas, Simeon, wat ook Niger genoem is, Lucius van Cyrene, Manaen, wat saam met die heerser Herodes groot geword het, en Saulus. Toe hulle op een keer by mekaar was om die Here te dien en te vas, het die Heilige Gees gesê, sonder Barnabas en Saulus vir my af om die werk te doen waarvoor ek hulle geroep het. Nadat die gemeente gevas en gebid en hulle die hande opgelê het, het die gemeente hulle laat gaan. So is Barnabas en Saulus deur die Heilige Gees uitgestuur. Hulle het na Seleukië toe gegaan en daar vandaan na Cyprus toe oorgevaar en in Salamis aangekom. Daar het hulle die woord van God in die Joodse sinagoges verkondig. Hulle het Johannes by hulle gehad om hulle te help. En daarna het hulle die hele eiland deurgegaan tot by Paphos, waar hulle 'n Joodse tovenaar met die naam Bar Jesus tegekom het, wat voorgegee het dat hy 'n profeet is. Hy was by die gouverneur Sergius Paulus, wat 'n verstandige man was. Die gouverneur het vir Barnabas en Saulus laat roep, want hy wou graag die woord van God hoor. Die tovenaar Elimas, soos hy in Grieks genoem is, het hulle echter tegestaan, omdat hy wou verhoed dat die gouverneur in Jesus glo. Maar Saulus, dit is Paulus, vol van die Heilige Gees, het hom skerp aangekyk en gesê, Duiwelskind, deurtrapte skelm en bedrieër, vyand van alles wat reg is, sal jy ophou om in die pad van die Here te staan? Die Here gaan jou nou straf, jy sal blind word en die son 'n tyd lank nie sien nie. Onmiddellik het alles vir hom vaag en donker geword en het rondgetas na iemand om hom aan die hand te lei. Die gouverneur was diep onder die indruk van die leer van die Here en toe hy sien wat gebeur het, het hy gelowig geword. Hierdie kaart geef ons die idee van die eerste sendingreis van Paulus. Het begin daar Antiochië, deur Cyprus en toe Turkije. Min het echter verander die laaste 2000 jaar in termen van mense se houding teenoor buitelanders of besoekers of indringers of immigrante. Party lande is meer vriendelik as ander. Party plekke is glo beter om gebore te word. Lyk my Groenland en Ierland en Australië is pretty nice. En moenie die Emirate vergeet nie. Die volgende advertensie het een keer in 'n Londen koerant verskyn. Men wanted for hazardous journey. Small wages, bitter cold, long months of complete darkness, constant danger, safe return doubtful. Die advertensie is geteken deur Sir Ernest Shackleton, Antarktiese ontdekkingsreisiger. Hoeveel van ons sou op so 'n advertensie gereageer het? Duisende mense het ingeskryf en hulle self aangebied om op hierdie ekspedisie te gaan, ten spyte van persoonlike koste en risiko, in ruil vir 'n onbekende avontuur. Die sendlinge van ouds het ook met groot ywer en entousiasme die vreemde ingevaar, oortuig dat die Here met hulle is en hulle stuur tot in die uithoeke van die wêreld. Geen probleem was te groot nie, geen uitdaging te erg nie en geen reis te ver nie. Vandag nog steeds gaan sendlinge waar min ander mense al gegaan het, sodat die evangelie tot in die uithoeke van die wêreld verkondig kan word. Cyprus was hulle eerste stop op Paulus se eerste sendingreis. Dit was die geboorteland van Barnabas en daar was baie sinagoges daar ook. Die eiland se naam beteken koper, weens die kopermyne op die eiland. Daar was ook ander wat die evangelie daar verkondig het voordat Paulus en Barnabas soontoe is. Intendeel, dit was Christene vanaf Cyprus wat die kerk in Antiochië begin het. Nou stuur Antiochië weer sendlinge terug na Cyprus. Paphos, waar die moeilikheid afgespeel het, was die hoofkwartier van die Romeinse mag op die eiland.
Dit was ook die centrum van aanbidding van die Romeinse godin Venus, die god van liefde en seksualiteit. Volgens traditie is Venus geboren uit die skuim van die see en sy is aanbid in die wildste orgies denkbaar. Die stad was een put van zonde en morele gemors. Dit was omtrent een Sodom en Gomorra van die Nieuwe Testament. En is daar waar Paulus hulle te doen gekry het met hulle eerste volbloed teenstander. Maar Jesus is ook Elimas die tovenaar genoem. En hy het baie tricks gebruik om mense mee te mislei of hulle aandag te trek. Sy naam beteken letterlijk Seun van Jesus. Maar Paulus draai nie doekies om nie en noem hom die Seun van die Duivel. Daar was natuurlijk baie mense met die naam Jesus in daardie dae, Yeshua. En Elimas het nie probeer voorgee dat hy afstammeling van Jesus van Nazareth was nie. Die stories aangaande Jesus het al tot in Cyprus versprei, nog voor Paulus daar opgedaag het. Elimas wou homself dalk met hierdie wonderwerkende Jesus identificeer. Hoor het ook al sê, hy het bekend geraak as een man van wysheid en krag. Toe Paulus die eiland besoek met die waarheid, het het Sergius Paulus en ander mense beïnvloed en die waarheid het hulle aangetrek, totdat Elimas jaloers op hulle was. Hy het Paulus met mag en mening tegengestaan en as valse profeet sy best probeer om sy eie volgelinge te behou. Valse profete is niks niets nie. Hulle het in die Ou Testament bestaan en bestaan vandag nog steeds. Hoekom is valse profete suksesvol? En hoe kom hulle weg met die dinge wat hulle sê en doen? Ek denk daar is drie prominente redes. Ons neem nie die bose ernstig genoeg op nie. Ons val vir hulle stories, omdat ons nie die bose ernstig opvat nie. Jesus het die bose baie ernstig opgevat, want hy het geweet, dit kan die mense siel vernietig. Boosheid is aanloklik, en laat beland ons uiteindelik in die hel. Dis hoekom Jesus ons geleer het om te bid. Verlos ons van die bose. Ons hou daarvan om te sê, God is lief vir jou en het 'n wonderlike plan vir jou lewe en is waar. Maar daar is ook iemand anders wat 'n plan het vir jou lewe. En die skrif sê, sy plan is om te steel en dood te maak en te verwoes. Daar is 'n ernstige bedreiging vir jou siel in hierdie wêreld. Paulus was nie bang geweest om hierdie boosheid by die naam te noem nie. Hy het Elimas waterpas in die oog gekyk en vir hom gesê, ek sien dat jou lewe die ene boosheid is. Jy is 'n kind van die duivel. Met al jou skewe leringe probeer jy keer dat God se woord op die regte manier bekend gemaak word. Maar nou het jy jou teen God self vasgeloop. Die boosheid is gevaarlik. Dis hoekom die Bybel vir ons die volgende raad gee daar in 1 Petrus 5. In die geestelike stryd moet julle op en wakker wees. Julle het 'n gevaarlike vyand die duivel. Hy loop rond soos 'n honger leeu wat iemand soek om te verskeur. As hy julle aanval, moet julle met julle geloof in die Here terugveg. Moenie toelaat dat hy julle geestelike fundamente skud nie. Laat dit vir julle troos wees. Daar is Christene oor die hele wêreld wat as Christene dieselfde dinge as julle ly, omdat hulle dieselfde stryd as julle stry. Ongelukkig hou ons van die bose. Ons voel aangetrek daartoe en word vermaak daardeur. In plaas van om te vlug vir versoeking, verwelkom ons dit al te graag. Ons word gefassineer daardeur en het trek ons soos 'n magneet. In Turkye en Griekeland word hierdie amulet gedra om die evil eye mee af te keer en die bose met okkultiese tekens te probeer beheer. In plaas daarvan om te bid dat ons verlos word van die versoekings, hoop ons eindelijk dat ons versoek sal word, soos hierdie priester. I'd like to be led into temptation just once, to see how I do. Ons vind dit opwindend. Met ander woorde, ons vat het nie ernstig op nie, en sien dit nie as 'n regte bedreiging nie. Die bose beïnvloed ons verhouding met God, met ander en die wêreld rondom ons. Iets in ons menswees wil juist daai knoppie druk, al is die instruksie baie duidelik. En die vrou se oplossing vir versoeking is om in te gee daarvoor. The only way to get rid of temptation is to yield to it. Of soos die ou oom gespog het, ek kan alles weerstaan behalwe versoeking. Hey, I won't tempt you,
Do what you want. I'm here to make you okay with it. To help you blame someone else, sê die duivel vir die vrou. As ons nie die bose ernstig opvat nie, is ons oop vir enige ding wat die duivel vir ons vertel. En dis hoe valse profete in die kerk inkom. En mense begin oortuig dat sonde nie meer sonde is nie. Dat God 'n blinde oog draai op al die dinge wat ons doen. Dis hoe ouens soos Jim Jones en baie ander kultusleiers hulle volgelinge so ver kry om die ergste dinge te doen in die naam van hulle God. Van ons voorvaders draai in hulle grafte om as hulle moet sien wat deesdae in die kerk geleer of toegelaat of gepropageer word. Ek lees op die BBC hierdie week van Bin Laden se laaste opdragte in sy testament wat in Abbottabad, Pakistan, buitgemaak is. Hy het iewers in Sudan $29 miljoen agtergelaat en dring by sy familie aan om gehoorsaam te wees aan hom, to obey my will and to spend my inheritance on jihad for the sake of Allah. Jesaja 5 sê, daar wag groot swaar kry op die mense wat hulle sonde saam met hulle rondsleep soos 'n mens 'n hond in 'n leiband sal lei. Hulle spot met die Here en sê, maak gou, doen iets, wys ons wat jy kan doen. Ons is nieuwsgierig om te sien wat die Heilige van Israel vir ons beplan. Dit sal swaar gaan met die wat sê verkeerd is reg en reg is verkeerd, wat van die donker lig wil maak en van die lig donker. As iets bitter is, sê hulle dit is soet, en as het soet is, noem hulle dit bitter. Die tweede rede is, ons vat nie die waarheid ernstig op nie. Ons word makkelijk beïnvloed door die valse leerings van die valse profete, omdat ons nie die waarheid ernstig opneem nie. Hear no truth, see no truth, speak no truth, flat out ignore the truth. Ons leven in een cultuur waar waarheid bepaal word deur wat mense graag wil hoor. Waarheid het iets geword wat relatief is, afhangende van jou persoonlike siening, jou voorkeur, hoe jy voel daaroor. Selfs akademiese inrigtings bevraagteken of die waarheid regtig waar is. Die hoeveelheid mense wat vandag nog glo dat daar iets soos absolute waarheid bestaan, krimp daagliks. Daarom verloor waarheid sy waarde en soek ons dit nie meer nie. Ons verloor ons vermoë om die waarheid te herken. Maar daar is iets soos die waarheid en ons moet soek met ons hele hart. Johannes 8, toe sê Jesus vir die Jode wat in hom glo, as julle aan my woorde getrou bly, is julle waarlik my disippels, en julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vry maak. As jy nie actief soek na die waarheid nie, is jy oop vir die leuns en valse leerings van valse profete. Ons wêreld vandag voel meer gemakkelijk met 'n leuen wat jou goed laat voel, as 'n ongerieflike waarheid. Dis nodig om die skrif te ken en te weet wat Jesus gesê het. Jesus het geweet hoe belangrik die waarheid is, toe die gelykenis van die saaier vertel het vir sy volgelinge. Die bose kom by elkeen wat die woord van die koninkryk hoor, maar het nie verstaan nie, en vat hom weg wat in sy hart gesaai is. Dit is hy by wie daar op die pad gesaai is. Wanneer die waarheid nie meer belangrik is nie, beland ons waardes in die modder. Ek het al gesien hoe valse dinge verkondig word in die kerk, sonder dat mense dit agterkom of iets daaraan doen. Baie onwaarhede word geduld, terwille van goeie verhoudings. Maar ons raak warm om die kraag as iemand het so waag om die kerkse dekor te verander, of te torring in die volgorde van die erediens, of die kleur van die mat. Daar is 'n boek geskryf deur C.S. Lewis, The Screwtape Letters, waarin een demoon opdragte en raad kry vanaf die hoofdemoon oor hoe om gelowiges te sus of aan te val, hoe om hulle geloof af te water en hulle af te rokkel van die waarheid. Johannes geef ons goeie raad in 1 Johannes 4 vers 1. Geliefdes, moenie enigeen glo wat sê dat hy die gees van God het nie, want daar is nou reeds baie vals profete in die wêreld. Maar ondersoek elkeen, ondersoek of sy gees van God afkomstig is. Die vyand is nie altyd buite die kerk nie. Hy infiltreer ook die kerk en ons verhoudings. Die sterkste weerstand wat Jesus mee te doen gehad het, was die godsdienstige leiers van sy tyd. Dit was juist die godsdienstige Jode wat hom ter dood veroordeel het en laat kruisig het.
Valse profete lyk soos ware profete, en dis hoekom hulle so gevaarlik is. Hulle vertel een gedeeltelike waarheid om een leun in weg te steek. Geen leun is so gevaarlik as die een wat een halve waarheid bevat nie. Jeremia 6. Almal klein en groot wil hulle self net verryk, almal. Selfs profete en priesters is uit op bedrog. Hulle het een goedkoop raad vir die wonde van my volk. Hulle sê net, alles is reg, maar niks is reg nie. Ons neem ons geloof nie ernstig op nie. Derde rede kom ons makkelijk val vir die verwarring van die valse profete, is omdat ons nie bly by dit wat ons geleer is nie. Ons vat nie ons doktrines van die geloof ernstig op nie. Ons begin glo, soos die wêreld, dat daar baie opinies daar buite is. So wat een is dan nou eindelijk die waarheid? Alle paaie lei toch na Rome. Almal van hulle glo dat hulle die waarheid weet het. In die oude het ons ten gronde gegaan weens een gebrek aan informatie. Deesdae gaan ons ten gronde weens een oorvloed van informatie, weens die technologische eeuw waarin ons leef. Hoe kan ons sif deur al die informatie wat daar is? Tik maar net die woord religion of godsdienst op Google en jy sal oorweldig word deur filosofie en kultusse en die Christendom allemaal langs mekaar. Daar is baie vreemde geloof vandag. En elke dag word nieuws uitgevind of geskep. Daar is selfs hierin, the Temple of the Jedi Force. This is what you need to know about the future of world religions, according to projections by the Pew Research Center, whose results are driven primarily by current differences in fertility rates and the size of youth populations around the world. The major takeaway is that by 2050, the number of Muslims around the world will nearly equal the number of Christians, as Islam will grow faster than any other major world religion, thanks to a comparatively youthful population with high fertility rates, which is projected to cause Islam's followers to grow by 73%. The number of Christians also is projected to rise, but more slowly, at about the same rate, 35%, as the global population overall. The countries on Earth with the fastest population growth rates are mostly countries with heavily Muslim populations. If these countries are able to develop faster than expected, though, their birth rates will fall, and the growth of Islam will be slower than projected here. As you can see, the current fertility rates of Muslims are significantly higher than any other religion. Muslims also have the youngest population, with 34% of their followers under the age of 15, and only 7% older than 60. Religious switching will account for over 66 million Christians changing faiths, with 93% becoming unaffiliated. Here in the United States, while declining in overall share, Christians are projected to still be the dominant religious group, although the unaffiliated, which includes agnostics and atheists, will see a large jump. Even though the number of religiously unaffiliated people will increase by nearly 10% over the next 3.5 decades, its share of the global population will actually slip by more than 3%. Today, only 60% of the world uses the internet, but as that number climbs, the number of unaffiliated, agnostic, and atheists should likely rise with it, faster than projected in this study. These are the countries projected to no longer have a Christian majority in 2050, either because the number of Christians will drop below 50% of the population, or because another group, like the unaffiliated or Muslims, will take Christianity's place as the majority religion. Under these projections, worldwide, the proportion of Muslims will surpass Christians around the year 2070. And lastly, a word of caution about this report from the Pew Research Center itself. The projections are what will occur if the current data are accurate and current trends continue. But many events, scientific discoveries, armed conflicts, social movements, political upheavals, natural disasters, and changing economic conditions, just to name a few, can shift demographic trends in unforeseen ways. Thanks for... Vandaag is daar ongeveer 4200 verschillende geloven in die wereld. Jy kan omtrent enig iets vandaag geloof wat jy wil, maar die christelijke geloof is gegrond op baie specifieke waarhede. Johannes 14, Jesus het gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Jesus was spesifiek oor wat ons omtrent hom moet glo.
Waarhede soos hierdie word doktrines genoem. Verskillende kerke het verskillende doktrines, maar christelike kerke deel dieselfde basiese doktrines, soos die apostoliese geloofsbelijdenis. Dis die dinge wat ons glo as die waarheid. Dit gaan oor dinge soos die drie eenheid, die goddelijkheid van Jesus, sy wonderbaarlike geboorte, sy opstanding, die onfeilbaarheid van die skrif, die bestaan van die bose, morele wet wat nie verander nie, die belangrikheid om verlos te word, en Godse voorsiening vir ons verlossing deur die dood van Jesus. Ons kan oor baie goed verskil in die kerk, veral as dit oor sake soos die doop en die gawes van die gees en die mense vrye wil gaan. Maar daar is ook baie waaroor ons saamstem, wat maak dat ons mekaar kan lief hê, kan saamwerk, en een is op die basiese doktrines van ons geloof. C.S. Lewis het gesê, Christianity is a statement which, if false, is of no importance, and if true, of infinite importance. The one thing it cannot be is moderately important. As hierdie basiese waarhede waar is, verwag dit 'n commitment van ons vir alles wat ons het en is. As dit nie waar is nie, dan is daar geen sin of hoop in die lewe nie. Maar hierdie waarhede het juist ter duisende mense se lewens getransformeer deur die eeue. Bonhoeffer het die belangrikheid van goeie vaste doktrine so opgesom. False doctrine corrupts the life of the church at its source. And that is why doctrinal sin is more serious than moral sin. Those who rob the church of the gospel deserve the ultimate penalty, whereas those who fail in morality have the gospel there to help them. Valse leringe het meer lewens geruïneer as wat mens kan tel. As iemand jou leer dat die Bybel nie betroubaar is nie, dan het jy skielik geen betroubare bron van informatie oor God nie, geen gids oor morele optrede nie. As iemand leer dat Jesus maar net 'n goeie man of profeet was soos al die ander, dan vat jy die hoop vir redding en die ewige lewe weg. Die Wichita Eagle Courant het onlangs 'n interessante artikel gepubliseer. Daar was 'n dammetjie in die middel van 'n behuisingskompleks waarin visse aangehou is. Eendag het 'n kind se basketbal afgerol en in die dammetjie beland. Een van die inwoners wat daar verbykom, het toe iets onaardigs raak gesien wat in die dammetjie gebeur. Die bal hop op en af in die water. Toe hy nader ondersoek instel, sien hy dat 'n katvis probeer het om die bal in te sluk en die bal het nou in sy mond vasgesit. Die oë was groter as sy mond, en toe kan hy nie weer sy bek groot genoeg oopmaak om dit uit te spoeg nie. Gewoonlik hou katvis van diep water en swem na by die bodem. Die katvis het sy best probeer om weer af te swem na die bodem waar hy gebly het, maar het heeltyd opgedobber na die oppervlakte. Hy was later stokflou van afduik, maar die bal het hom heeltyd beheer. Die man het die vis nader gehark en probeer om die bal uit te haal, maar kon het nie regkry nie. Uiteindelik haal hy sy knipmes uit en sny 'n gat in die bal, sodat dit afblaas en daar was die vis vry vir die eerste keer. Sergius Paulus was ook iemand soos die katvis. Hy het alles gesluk wat die valse profeet Bar Jesus vir hom gesê het, net soos baie mense liggelowig vandag nog doen. We must have been included on some email list. As jy 'n e-mail of WhatsApp ontvang, wat jou aanmoedig om dit aan te stuur aan al jou vriende, of aan nog 10 mense so die ketting nie gebreek word nie, en jy doen het so waar, is jy een van die katvisse van ons moderne wêreld. Moenie alles glo wat jy lees nie, en moenie liggelowig doen wat ander van jou verwag nie. Gaan die ekstra myl en vind uit wat die waarheid is, voordat jy dit glo. Baie van ons hedendaagse gerugte word so versprei. Al klink die story hoe eg en oulik, gaan toets het maar eers by een plek soos Snopes.com. Barnabas en Paulus op hulle eerste sendingreis daar op die eiland van Cyprus, word dadelijk aangeval deur die duivel toe hulle land in Paphos. Maar God was duidelijk nog in beheer en Elimas word met blindheid geslaan deur God. Hy word verblind as 'n illustrasie van hoe blind hy eintlik was in sy geloof. Maar die duivel wou inspan om die waarheid mee te vernietig, word nou deur God omgekeer vir die goeie. Die leier van die eiland, Sergius Paulus, raak gelowig weens hierdie incident, waar hy voorheen 'n volgeling van die valse leer was.
Wanneer jy gehoor gee aan die roeping van God op jou leven, kan jy dieselfde dinge verwag. Wanneer jy reageer op Godse roepstem, kan jy verwag dat die duivel jou gaan aanval. Jy kan verwag dat die duivel gaan probeer om jou te mislei. Jy kan ook verwag dat God vir jou oorwinning gaan gee. Ons kan nie opgee met ons missie net omdat ons teenstand kry nie. Die feit dat jy teenstand beleef is juist omdat jy doen wat God van jou verwag. Hou dus aan om te doen wat God jou geroep het om te doen, zodat jy Godse oorwinning kan sien. Wees getrouw in jou roeping, ten spuite van oppositie daarteen. Die meeste oppositie ten die roeping van God op jou leven kom dikwels vanaf mense wat hulle self gelowiges noem, soos Elimas. Daar is baie valse profete wat nie wil hê jy moet Godse roeping op jou leven volg nie. Die duivel kan gelowiges en ongelowiges inspan om jou teen te staan. Verwag dit. Mens kry vandag drie soorte mense in die wereld. Hulle wat dinge maak gebeur, hulle wat kyk hoe dinge gebeur, en hulle wat wonder wat het gebeur. En diezelfde kan ook gesê word van kerke. Partij kerke is aan die brand vir die Here, betrokken in uitreikings en sending, en impacteer hulle wereld en laat dinge gebeur. Dan is daar kerke wat weet dat God aan die werk is, en hulle hou daarvan om te dink dat hulle deel is daarvan, maar God doen nie groot dinge in hulle midde nie. Hulle sien nie siele wat gered word nie. Hulle kyk maar net hoe ander dit doen. En dan is daar diegene wat geen idee wat aangaan nie. Vra hulle of hulle al gered is, en hulle sal antwoord, gered van wat? Vir hulle is die kerk maar net een sociale of culturele klip. Daar is drie ander soorte mense in die kerk. Hulle wat jou help en vir jou bystaan in moeilike tye. Hulle wat jou los of verlaat in moeilike tye. En hulle wat jou moeilike tye veroorsaak. Emil Brunner het geskryf, "The church exists by missions just as fire exists by burning. Where there is no mission, there is no church. And where there is no, neither church nor mission, there is no faith." Amen.